Jakobus 1 vers 14 tot 16 sê: maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikhede weggesleep en verlok word. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Moenie dwaal nie, my geliefde broeders. Elkeen van ons word deur Satan versoek met gepaste, fyn beplande versoekings. En indien ek en jy reageer op daai versoekings, word sonde gebore en lei dit tot die dood. God weet dat sonde ons potensiaal wil steel en sy planne vir ons wil vernietig. Sy begeerte is dat ek en jy dit stop voor dit ons stop. En daarom gebruik hy die woordjie stop. Die S staan vir sondige gedagtes en ek en jy moet dit bely. As ons aanhou om in te gee aan sondige gedagtes, dan lei hulle tot aksie. Bely hulle aan Christus voor hulle sonde voortbring. Die T staan natuurlik vir think. Dink oor hierdie goed. Verander die kanaal. Dink aan goed wat reg, regverdig, mooi en goed is. Die O staan vir kry jou gedagtes in orde. Neem verdagte gedagtes gevange tot gehoorsaamheid aan Christus Jesus. En die P staan vir pursue. Met ander woorde, jaag God na. Hy alleen kan ons die krag gee om ons sonde te oorwin. Abba Vader, dankie vir hierdie kosbare woord. Here, dankie dat ons hierdie woordjie stop kan gebruik. Here, om sonde te keer voor dit ons vernietig en dit vir ons dood voortbring. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen.